new escort. No, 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 no. That's a relief. I need knowing it. Is jy mal in jou kop ek kon jou raak gery het? Wat spring in elk geval hier pad rond soos 'n hupse mannetjies vol struis? Did you get my emails about the new job? It's just a chill documentary in the Oton region. Hello, Jackie. What's up, bro? Hi. What's going on? Thanks, Klaar. Come on, my to come up, huh? My machtig Sibyl, met a C. Frans, met F. Môre. Hey, hoe gaan het hier zo? Wou jy nog voorstel aan my verloofde, Meyer? So wat maak 'n fyn meisie soos jy in die middel van nêrens? Nie dat dit enigsins iets met jou te doen het nie, maar ek's betrokke by 'n projekkie naby en ek was op pad so. Bongi, bongi, bongi. Ryk lekker, bongi. Maar hoor jy, Toppie? Ek het ook sien gehad dat dit nog in die mode was. As ons nie dringend befondsing kry nie, kan ons dalk die sentrum verloor. Dude, it's perfect. I mean, this is what the documentary is about. Ek weet presies wat agter hierdie mooi swart gesiggie van jou aangaan. Ja. Dis nie perfek nie. In geen opsig. Kom ons gaan sokker speel! Want jy hart loop rond met jas. Geveer vijf stukkies van my hart. Goeie gelugtige blou bles van. Sal jy ook die laaste deel kom van? Liefde is a kies wat jy nie kan doen dit om nie. Sal jy my nie weer?